praat oor genade. En vir ons as protestante of gereformeerdes is een van die pilare van ons geloof die feit dat ons glo ons redding is uit genade uit. En hoeveel gesprekke met mense het ek al gehoor, maar genade kan nie genoeg wees, dit is te maklik, dit is 'n kophelp. Dalk is ons probleem dat ons nie verstaan wat genade werklik is nie. Net een punt miskien. Dis nie 'n goedkoop kophelp nie. Want dit kos Jesus se lewe. In die Ou Testament is daar 'n woord wat soos met baie ander woorde moeilik met een woord in Afrikaans vertaal kan word, en dis die woord gesed. 'n Goeie Engelse vertaling daarvoor is the ever faithful, steadfast, covenant-bound, infinite and eternal love of God. Of in Afrikaans, die ewigdurende, vaste, oneindige, onverdiende verbondsliefde van God, of die een woord, genade. Ons maak die fout om te dink dat ons hierdie verbondsliefde, hierdie onverdiende, oneindigende, ewigdurende verliefde van God kan verdien. Israel het dwars deur die Ou Testament dieselfde gedoen. Die wette en voorskrifte van die eerste 5 boeke van die Bybel is gebruik as wet, en blindelingse gehoorsaamheid daarin is veronderstel. As jy deel van sy volk is, dan volg jy hierdie reëls. Dis hoe jy God gelukkig hou. Dis hoe jy in God se goeie boekies kom. Maar die storie van die Ou Testament is die storie hoe dit nie so gewerk het nie. Israel het dit nie reg gekry nie. En nie 'n diepe verhouding met God gebou. Iets was kort. In Jeremia 31 skryf die profeet Jeremia die volgende: daar kom 'n tyd, sê die Here, dat ek met Israel en Juda 'n nuwe verbond sal sluit. Dit sal nie wees soos die verbond wat ek met hulle voorvaders gesluit het, toe ek hulle aan die hand gevat en uit Egipte laat trek het. Hulle het daardie verbond wat ek met hulle gesluit het, verbreek. Al was ek getrou, sê die Here. Dit is die verbond wat ek in die toekoms met Israel sal sluit, sê die Here. Ek sal my woord op hulle harte skryf en dit in hulle gedagtes vaslê. Ek sal hulle God wees en hulle sal my volk wees. God soek 'n verhouding met ons. En omdat God vir ons lief is die belofte wat hy maak dat hy aan ons binnekante gaan werk. En hierdie is 'n moeilike ding. Want ons probeer reg leef en goed wees en so beter voel oor onsself en ons godsdiens. Ons kan nie. Kom ons loop terug na Johannes 1:16 toe wat sê, uit sy oorvloed het ons genade op genade ontvang. Genade is God se naam. Dis wie hy is. Hy kon al lank al opgegee het op ons. As die saak was, ons met wette en reëls nakom. Maar hy hou aan kies om vir ons lief te wees. Dit is sy ewigdurende, vaste, oneindigende verbondsliefde. Hy gee sy woord, hy kan nie anders nie. Hoe kan ons ooit dink dat enigiets anders mense nader aan God gaan bring? Mense gaan oortuig om vir God te kies. Daar is niks anders nie. Maak nie saak watter argumente en redenasies en feite jy ooit kan uitdink of uitredeneer nie. Jy gaan nie verby God se gesed liefde kom nie. En voor hierdie liefde en genade van hierdie groot en goeie God nie jou voete onder jou uitgeslaan het nie, het jy niks om te gee nie. Dat ons terugbring by ons tema hierdie week. Om gestuur te wees, moet jy genade vasgryp. En daaruit leef. Lekker dag. Ons praat môre weer.